Goeiemôre vriende, dit is vandag 2 Mei, Saterdag 2026, binne in die lang naweek. Ek hoop sommer waar julle ook al is, dat julle net die naweek sommer lekker geniet. Kom ons raak net so stil voor die Here. Vader God, dankie U vir 'n bietjie rustigheid. Dankie Here dat ons U kan aanbid, dag en nag. En dat ons altyd kan weet dat U by ons is. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons is dan nou by Titus. Titus, 'n pastorale brief wat Paulus spesifiek vir Titus skrywe. Nou, as ons kyk na Titus, sien ons, hy was 'n jong leier in die vroeë kerk gewees, hy was 'n nie-Jood gewees, hy was 'n betroubare medewerker van Paulus gewees. Die brief is gerig aan Titus, hy's op die eiland Kreta. Wat ons weet van die eiland Kreta, vriende, is hy's bekend, hierdie eiland, vir losse sedes en oneerlikheid. Om die waarheid te sê, Paulus haal 'n gesegde van die Kretensers af, aan waar hulle sê, Kreta is altyd mense wat altyd leenaars is, ongediertes is en luivrate is. Dit is waarvoor hierdie mense op die eiland Kreta bekend staan. Nie 'n baie goeie getuieskrif vir iemand nie, né? En dan sien ons, liewe vriende, dat hierdie samelewing was moreel totaal de mekaar gewees, né? En binne in hierdie omgewing moes Titus dan nou hierdie kerk gebou het, né? En daarom kom los Paulus vir Titus met die opdrag, 'n baie spesifieke opdrag in Titus 1 vers 5, wanneer hy sê, maak reg wat nog kort kom en stel ouderlinge aan. Hè. So wat wil Paulus vir Titus mee help? So hy wil vir Titus help om die orde in die kerk terug te bring, om 'n gesonde leierskap daar te stel, om 'n vals leer reg te stel en om te wys hoe praktiese geloof in die alledaagse lewe lyk. Dit is so 'n bietjie die agtergrond van Titus. So kom ons lees rustig saam en ons sal 'n repliek gee soos wat ons aangaan. Van Paulus, 'n dienaar van God en 'n apostel van Jesus Christus. Weer eens 'n ongelooflike inleiding. Ek kom sê net, maar wie is hy? Hy's 'n dienaar van God en 'n apostel van Jesus Christus. Ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God te lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid. Die waarheid wat lei tot die diens van God en wat hoop gee op die ewige lewe. Onthou, dit is weer 'n sedelose omgewing, 'n moreel vervalle omgewing, 'n heidense omgewing. Paulus praat met Titus hierso en hy kom sê vir hom, hoor hierso, ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God. Wie is die uitverkorenes van God? Diegene wat glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, God self, deel van die drie eenheid. Ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God te lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid wat lei tot die diens van God en wat hoop gee op die ewige lewe. Ekskuus tog. God wat sy woord hou, het die ewige lewe lank gelede aan ons beloof. Nou het hy op die bestemde tyd sy woord bekend gemaak deur die prediking wat as opdrag aan my toevertrou is deur God ons Vader. Nou Paulus kom posisioneer hom net hier weer en kom sê vir ons net weer wie hy is. Hy's absoluut deur God gestuur om die evangelie te kom verkondig. En nou gaan hy aan by vers 4. Aan Titus, my eie kind in die geloof, wat ons albei bely. Aan Titus, my eie kind in die geloof, wat ons albei bely. Hy en Titus bely die geloof. Wat is die geloof? Dat Jesus Christus die verlosser en zaligmaker is. En dan spreek Paulus 'n seënheid, wat hy sê, genade en vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons verlosser. Ek het jou op Kreta agtergelaat met die bedoeling dat jy die dinge wat nog gereël moes word, in orde moet bring en dat jy in elke dorp ouderlinge moet aanstel, soos ek dit aan jou opgedra het, soos ek nou vir julle gesê het. Dit is baie belangrik om ouderlinge daai tyd aan te stel. Daar was nie, ek dink is amper soos in ons tyd ook, vriende, die predikante gaan al hoe minder raak, hoor, die kweekskool, dit was maar taamlik relatief min predikante wat besig is om opgelei te word, en al hoe minder predikante gaan daar wees, en op die ou ene gaan jy maar weer amper wees soos in die ou tyd,
waar jy sê 'n predikant het en jy het 5, 6 gemeentes wat vakant is, maar die ouderlinge doen nie ding daar. Die ouderlinge raai nie goed. Dit is maar soos in ons gemeente ook gaan. Ek bedoel, ek is deel van 'n span, vriende. Ek is net 'n deeltjie van die span. Maar in ons gemeente gebeur wonderlike goed. Hier 'n klomp mense wat bedieningsvoorsitters is, wat natuurlik ook dan die ouderlinge is, né? Wat dit amazing gedoen. En dis baie keer as jy in 'n setup is waar daar nie opgeleide predikante is nie, dat jy ouderlinge het. Ouderlinge wat eenvoudig die gemeente ran. Dis maar wat hy aangaan. Hy sê net vir Titus, stel ouderlinge daaraan sodat hulle mooi kan kyk na die mense daar. 'n ouderling moet onberispelik van gedrag wees. En kom sê hy, hoe moet die ouderling ook wees? Onberispelik van gedrag wees. Hy moet aan sy vrou getrou wees uit die hart van die saak. En sy kinders moet gelowig wees en nie die naam hê dat hulle losbandig lewe en teen gesag in opstand kom nie. Dit is hoe die ouderling moet lyk. Hy sê is iemand wat hy moet onberispelik van gedrag wees. Hy kan nie ou wees wat rondvoeter nie. Hy moet getrou wees aan sy vrou. Sy kinders moet gelowig wees en die naam het hulle nie rond en bond en rondvoeter nie, né? 'n ouderling is immers 'n bestuurder van die huishouding van God. Daarom moet hy of sy onberispelik van gedrag wees, nie aanmatigend nie en opvleend nie, nie 'n dronkaard of 'n rusiemaker of 'n soeker na oneerlike wins nie. Dit is baie die vereistes wat daar gestel word vir 'n ouderling. As ons baie keer praat oor ouderlinge, dan haal ons baie keer vir Titus aan, hè. Baie groot goed wat hy sê, hy moet onberispelik van gedrag, hy moet nie aanmatigend wees nie, so hy moet nie arrogant wees nie. Hy moet nie opvleend wees nie, so hy moet nie blitsaggie van die handel afkom nie. Hy moet nie 'n dronkaard wees nie, die hele tyd aan drink nie, en hy moet nie 'n rusiemaker wees nie, en hy moet nie oneerlike wins soek nie, hy moet nie op die ou en aan bedrog skuldig wees nie. Hy moet gasvry wees. Is ongelooflik eintlik wat Paulus vir Titus sê wat hulle verwag van hierdie ouderling. Maar onthou nou, hierdie ouderlinge wat hy gaan aanstel, daar leef 'n klaar en moreel vervalle wêreld waar oneerlikheid is, sedeloosheid is, morele verval op verskeidenheid van vlakke is. So die ou wat daar is, moet 'n bietjie anders lyk as die wêreld, né? Hy moet uitstaan eintlik daar in hierdie wêreld wat heeltemal die mekaar is. Amper soos ons vandag van ons wêreld is die mekaar. Ons wêreld is die mekaar. Hy moet gasvry wees, lief vir die wat goed is, verstandig, regverdig, vroom en selfbeheers. Hy moet vashou in die betroubare woord waarin hy onderrig is, dan sal hy of sy in staat wees om ander met die gesonde leer aan te moedig en die argumente van teenstanders te weer lê. Kom sê hy, né? Om dit gaan volstaan net hierso, want anders raak dit net aan. So die eienskappe wat hy vir 'n ouderling aanstel is baie, maar vriende, dit is eintlik baie eienskappe vir elkeen van jou en vir my, maar so jy kan nie terugslat en van buite af kyk as jy eers, maar dit is dan baie belangrike eienskappe vir 'n ouderling. Nee, vriende, ek en jy moet eintlik almal ouderlinge in die koninkryk van die Here wees. Ons is nog belangriker as ouderlinge. Ons is Jesus Christus se kinders. Ons is geskape in sy beeld om wat? Om hom te verteenwoordig. Ons het gesê ons is sy disippels. Ons het gesê met die Here Jesus gesê, neem jou kruis op en volg my. Paulus kom sê vir ons in Romeine 12, kom 1 en 2 kom sê hy vir ons, gee jouself as 'n lewende en 'n heilige offer wat vir God aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat jy beoefen. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar dat God julle verander deur julle denke te vernuwe sodat julle kan onderskei wat sy wil is, wat vir hom goed aanneemlik en volmaak is. Jy smack bang binne dit. So ons kan nie dit lees as sien dit se ouderlinge. Almal van ons moet aan hierdie vereistes moet ek en jy voldoen wat hy sê. En weer eens sê ek vir julle, al hoe ons aan hierdie vereistes kan voldoen, want ons is swakke mense, so 'n lewende verhouding met God te hê, en Jesus se voetspore te volg en toe te laat dat die Heilige Gees deur ons werk. Hoe nader ek en jy aan God is, hoe nader ons aan Jesus en die Heilige Gees, deur die woord te bestudeer, deur te bid daaroor, liewe vriende, deur goed te reflekteer oor wat die Here vir ons het, te mediteer oor wat die Here vir ons in die woord sê, hoe meer ons te doen, hoe meer begin die kamers van ons geestelike huis oopgaan vir die Heilige Gees, kamers wat ons nog toehou vir hom. Nee, hy's klaar daar, maar ons hou kamers toe. En hoe meer daai kamers oopgaan, hoe meer begin ons lewe in die vrug van die Gees en ons uitstal wat dan natuurlik uitkom ook in hierdie goeders wat Paulus hier vir Titus sê. My 5 sent op hierdie Saterdag. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade en sy teenwoordigheid. Amen.